Iemand het gesê, geloof is soos wifi. Dit is onsigbaar, maar dit het die krag om jou te verbind met wat jy nodig het. Dag sê, my naam is François en welkom op Minuut met Van der Merwe. Vandag praat ons oor lewe en leer. So, wat is nou die definisie van lewe en leer? So kom ons begin eers met lewe. Waarom is ek hier op aarde? Het jy al die vraag vir jouself geantwoord? Wat is die doel van my lewe? Wat is my doelwitte wat ek najaag? Wat is vir my betekenisvol en waardevol in my lewe? Wat is die rede om te lewe? Waarvoor lewe ek? Paar vraagies om oor te gaan dink. Skryf hulle neer en dan maak jy 'n paar notas. Ek kom ons sê ons leer. Nou, jou leer is jou doktrine of 'n versameling leerstellings. Of dit kan wees 'n teorie, 'n geheel van denkbeelde, hipoteses en verklarings. Dis 'n diep een na daai. So, waarvoor gee ek my lewe voor? Dit word bepaal deur wat my waardes is, is dit nie? As jy jou lewe moet opsom in een woord, wat sal dit wees? Die maklikste om te sien waaroor jou lewe gaan, is waarop spandeer jy jou geld wat jy oor het as jy al jou rekening betaal is. So wat is my leer? Wat is die beginsels waarvoor ek my lewe skaar? Wat is my basis van ideale, grondslae, reëls of beleidsrigtings? Het jy dit neergeskryf of maak jy dit net op soos jy aangaan? Nou kom ons lees vandag saam. Ons vers van die dag vandag is 1 Timoteus 4 vers 16. Hy sê, let goed op jou lewe en jou leer. Volhard daarin. Want deur dit te doen, sal jy jouself red, sowel as die wat na jou luister. Jo, so jou lewe en leer bepaal of jy hemel toe gaan. Interessant. So, wat leer ons hier vandag? Wat kan jou weg van God verlei, soos ons voorheen bespreek het? Ons het gesê emosies. So, ek voel wonderlik wanneer ek in die kerk aanbid. Dit gaan net oor jou gevoelens. Tweedens, interpretasies. Ek ontwikkel my eie moraliteit. Ek sal nie rondslaap nie, maar ek sal rook. Derdens, tradisies. Ek sal net dinge navolg sonder om dit te bevraagteken of om myself te ondersoek in die Bybel. So kom ons maak dit bietjie prakties. Dit is nie wat jy glo nie, maar wat jy toepas uit die Bybel in jou lewe. Dit is soos Judas, Jesus se disipel. Hy het die waarheid geweet, maar hy het dit nie toegepas nie. Of kom ons vat vir ou Gandhi. Hy het tog 'n goeie lewe gelei. Weet, almal ken hom tog. Maar is hy gered? Glo nie, hy was nie 'n Christen nie. Waarom gaan dit nou eintlik hier? 'N verkeerde lewe kan jou nie red nie. Verkeerde leerstellings kan jou ook nie red nie. Dit is 'n teorie, nie die waarheid nie. So dankie dat julle saam met my gekuier het vandag by Minuut met Van der Merwe. Ek is bly dat julle die tydjie saam met my is.